Verdi, BFAP is verantwoordelik daarvoor om elke jaar 'n basislyn vooruitskouing te doen. Hoe doen julle dit? Ja, die basislyn word ontwikkel binne in 'n model. En wat ons in die model doen, ons kyk na verwantskappe tussen makrodrywers, byvoorbeeld wisselkoers. Wat is die verwantskap tussen 'n wisselkoers, 'n rentekoers en 'n prys van mielies of dan ook die prys van mieliemeel? Aan die verbruikerskant kyk ons weer hoe besteedbare inkomste die vraag na beesvleis of na melk beïnvloed. So dit alles in een model en die model los op en hy gee vir ons daai projeksie oor die volgende 10 jaar. Maar binne in hierdie model is daar baie belangrike aannames. Byvoorbeeld reënval. Ons aanvaar normale reënval. Maar 'n mens kan ook kyk na 'n verspreiding van reënval om te sê ons kan 'n lae reënval en 'n hoë reënval hê en dit is eintlik waar jou groot risiko-analises begin inkom. So wat die basislyn sê, as alles normaal sou wees, in watter tendens, hoe lyk die toekoms? En dan het ons nou hierdie jaar spesifiek gaan kyk na grondhervorming. Dis 'n baie belangrike tema, belangrike drywer vir ons landbou. En daar wat baie belangrik is, die basislyn skets ons onder 'n scenario waar grondhervorming in 'n markgeoriënteerde manier gaan plaasvind. En dit is ook 'n kernboodskap wat ons hierdie jaar oordra om te sê 'n mens moet die voedselstelsel verstaan. En ons volg eintlik 'n portefeulje benadering waar ons sê dit is nie net groot boere of nie net klein boere nie. Daar's 'n verspreiding van boere. En hierdie verspreiding van boere waar mens klein boere wat hoofsaaklik verantwoordelikheid kan neem vir huishoudelike voedselsekuriteit, maar ons groot volumes in vraag van kos is in die stede. En daar's 'n groot konsentrasie van arm en lae-inkomste huishouding in die stede en daar het ons mededingende waardeketings nodig wat kos kontinu teen 'n lae prys en baie mededingend kan voorsien. En dit kom uit die kommersiële landbou uit. So met ander woorde, die realiteit is ons kan nie die kommersiële landbou eenvoudig daai kern wegtrek nie, want dan val die hele middel eintlik 'n sink in een. So ons sal daarna moet kyk en ons sal na 'n hele portefeulje moet kyk van boere van klein na groot toe en transformasie regdeur die hele bedryf eintlik kan dryf in 'n markgeoriënteerde benadering. Is daar 'n rol te speel vir opkomende boere om te groei en in kommersiële landbouers in te groei? Absoluut. Absoluut. En ek dink ons het van daai voorbeelde ook in ons basislyn. Die publikasie is op ons webwerf beskikbaar. Mense kan dit rustig gaan lees waar ons tasbare voorbeelde gegee het. Ons het 'n stelsel ontwikkel waar ons byvoorbeeld met die Graan SA projek met die Jobs Fund waar ons gaan kyk het na so ongeveer 4000 klein boere. En dis klein boere, klein 1 hektaar plase, maar as 'n mens die produktiwiteit aan die gang kry, is daar van daai plase wat tot 40-50% surplusse nou produseer. En dit begin by mielies, dit rol oor na groente, meer gronde raak beskikbaar en daai hele klein landelike ekonomie begin nou ontwikkel want daar's surplusse. En dis eintlik die basiese beginsel van die ontwikkelingsplan wat in 2010 en 11 ontwikkel is, waar hulle gesê dis die waarde van landbou binne in landelike ekonomieë.